Jy ken dalk vir Francha Boys as die grappige ou wat altyd grappies maak wat vir jou uit jou depressie uitlaat lag. Maar hy het 'n baie ver pad gestap in sy journey tot waar hy vandag is. As jong seun was hy baie geboelie, baie gespot en mense het selfs vir hom gesê jy's gay, jy's skeef. Nou Francha gaan sy storie vertel en ek weet dit die krag om vir jou te inspireer op jou journey tot waar jy is. Francha, dit was 'n moeilike pad, nê? Nee, dit was nie lekker nie. Jy het ons 'n bietjie met my gedeel. Jy was baie gespot. Vertel van daai laagste punt. So, ek het in die platteland groot geword en in die platteland is daar 'n stigma om 'n mooi woord te gebruik oor hoe moet 'n seentjie wees? Wat is belangrik vir 'n seentjie? Jy moet kakie klere dra, moet rugby doen en al daai goeters. En toe kom ek het van geboorte af het ek gevoel my hierdie boksie pas nie lekker vir my nie. Ek hou van drama, ek hou van die verhoog, ek hou van sing en ek hou van musiek. So daai mindset in 'n laerskool wat so pro dit is, het nie lekker gewerk nie. So ek was van graad 1 af ongelooflik gespot. Die feit dat ek anderste is. So jy's dadelik kom en jy's dadelik weird. Jy's gay want gay op daai stadium was enigiets wat nie in daai boksie gepas het nie. Wat ek voel dis alles behalwe. So om te cope met al hierdie goed het ek tydens pauses het ek in die saal gaan wegkruip agter 'n klavier daar waar niemand is nie. En daar het ek klavier gespeel vir die hele pauze lank totdat die klok klui en dan hardloop ek vir my klas. Want dit was vir my 'n coping mechanism. Ek kan onthou hier naby graad 7 het my ma vir ons sakgeld gegee en dan het ek my sakgeld gebruik om by die snoepie te gaan kos koop net sodat ek my maatjies kan gaan sit. So ek het my kos weggegee net sodat ek kan sê, "Oké, ek gaan vir jou 'n sjokolade koop en 'n koeldrank. Ek wil net hier sit." Tussen iemand. En gedink het gaan in hoërskool beter raak, salig onbewus dat dit nie gaan nie. Dit het net erger geraak en geamplify. Ek kan onthou in graad 9. Dit was dit vir my op 'n stadium so emosioneel flippend erg dat ek uit 'n klas het gestap het met 'n skêr, daar op 'n paviljoen gaan sit het om te dink, dalk is dit nou makliker om net gou iets te sny of dit net te stop want die konstante geraas van jy pas nie in, jy is nie goed genoeg, jy mag nie hier wees nie. Was net vir my te veel. En ek kan onthou dat dit vir my gevoel het ek kan nie asemhaal nie. Ja. So dit was net. Nou, die Here het jou intussen heeltemal nie gemaak nie. Jy het hom encounter, jy het ons reël God encounter. Wat het dit gebeur op die journey en vertel van daai oomblik? Ja, so ons het hierdie ongelooflike jeugleiers gehad in ons kerk en ek kan onthou daar was 'n tienerkamp, ek wou nie gegaan het nie. Maar gaan op hierdie tienerkamp. En ek onthou ons het so om 'n kampvuur gesit en hulle het 'n moment gehad wat hulle vir mense wou bid en ek dink ag, nog een. En hulle het so by elke kind gaan stop en voordat hulle by my kom. Ek was toe nog nie gedoop met die Heilige Gees nie. Ek het in 'n Christen huis groot geword, maar nog nooit die Here tasbaar ervaar en beleef in my hart en aanvaar nie, nê. En voordat hulle by my kom, toe praat ek al in tale, maar ek huil my hart uit en ek het net daai oomblik wat ek voel, ja Here, vir die eerste keer is dit nie net 'n gedagte of 'n storie dat U bestaan nie. Ek voel U's hier. U's by my met my. En daai oomblik ek dink die mooiste Afrikaanse woord wat ek het is toe kry ek bestaansreg in my kop. Die Here het dit lank vir my gegee, maar vir my het dit daai oomblik gesak. Ja. Nou, boelie en gespottery en 'n identiteitskrisis is so reëel en so deel van waar ons jong mense is en selfs mense wat al ouer is. Ja. Hoe wil jy vir daai mense encourage wat sukkel om in te pas, voel hulle pas nêrens in nie, maar hulle is eintlik so vry in identiteit wat Vader vir hulle gekies het? Ek dink die grootste les wat ek moes leer is dat my identiteit hang nie af van jou opinie van my, van wat ek besit, wat ek al bereik het, wat ek nog graag wil bereik, wat my ma, my ouers, my vriende, my vrou, my kinders enigiets wat daai sê oor my. Dis nie wie ek is nie. Dit was nooit God se wegspringplek van hierdie gaan wees wie jy is nie. Dis om te ontdek dat God het in my genoeg uniek en kreatief gesit. En hy het aan my tyd spandeer want hy het ook nadat hy my gemaak het gesê dit is goed net soos wat hy vir Adam en Eva gesê het. Ja. Het hy dit vir my ook gesê en ek dink dit was my grootste moment om te besef dat my identiteit is dit wat God vir my gesê het, niks anderste. Wow. Maak saakie en dit gee te vir my spoed om die wêreld aan te vat. Wow. Ja. Dankie dat jy reg. Dankie dat jy reg en reël is. Jy's die reël deel.